Hallo maatjies, ek gaan hier weer met 'n lekker storie. Ek kan nie wag vir hierdie nuwe storie nie. Ek hoop julle is ook so opgewonde. Gerrie sê môre vir die maatjies. Hallo julle, hoe gaan dit daar? Ja, ek sien nou uit na hierdie storie. Sjoe. Ek gaan sommer dadelik die raaisel skryf. Wat is die raaisel, Gerrie? Ons en die maatjies, ons wil weet. Okay, ek kom hier raaisel. Uitgeslaan. En hoes net raad. Dit was 'n ongehoorsame daad. Aaron dink jy. Uitgeslaan. En hoes net raad, dit was 'n ongehoorsame daad, waarom dink jy? Ongehoorsame daad, hy het geslaan. Ja, hy het geslaan. Nee, dit maak al nie vir my sin nie, maatjies. Maar ek verstaan nie wat ek bedoel nie. Ons gaan maar weer die story luister, anders dan, net as jy is verkeerd en dan, dis ons eerste raaisel verkeerd. Nee, maatjies, ons luister eers die story. Right. Gerrie, wil jy vir ons begin met die story? Ok, die story is dat die halk het in die woestyn gekom en hulle deurgekom in 'n klaar en Moses en Aaron, dat hulle geskrikkelijk dors is en dat daar niks in die woestyn is wat hulle kan laat groei en kos vir hulle skagie en dit is net sleg in die woestyn. En hulle klaar toe, hulle is dors. Maatjies, die volk het toe alweer gemurmureer en gekla. En hulle het voor God gekla, en hulle het gesê, dis vir hulle sleg dat hulle die woestyn is, want daar is niks, dat hulle vir hulle skape kan kos gee, en kan granate, en wingerde plant, dit is glad nie lekker daar, hulle wil liever in Egypte wees. En toe gerie, wat gebeur toe? Nee, toe raak Moses hulle hier kwaad, en God is so kwaad, want die volk is nog hartelijk kla. Maatjies, en toe gebeur daar een verskrikke wonderlijke ding. Toe kom die Here weer, en hy praat met Moses en Aaron, en hy sê toe vir hulle, baie interessante ding, hy sê toe vir hulle, hulle moet uit die rots daar in die woestyn gaan staan, en dan hulle in die rots raad, jy hulle net raad in die rots, en dan sal hulle water uit die rots kom. Maatjies, hulle moet net daar by die rots gaan staan, en praat met die rots, en dan sal hulle water uit die rots uitkom vir die volk om te drink. Kan jy dink wat so wonderlijke ding sal dit wees om dit te kon sien? Ja, dit sal al fantastisch gewees het om dit te kan sien. En maatjies, en toe roep hulle die volk by mekaar, en hulle gaan staan by die rots, en Moses vat toe nog die kielie daar by die verbondsark, daar waar het in die tent van ontmoeting gebeur het, en hy vat die kielie waarmee hy al die wonderwerke doen. Ja, die kielie had hy destijds ook in een slang laat geander, daar die garel, onthou julle nog. Ja, die kierie wat, hy moes altyd so by hom gehad wat God vir hom gegee het, wat hy al die wonders mee moet doen. Ja, die kierie. En toe gaan staan hulle uit die rots, en toe gebeur daar 'n lelike ding. Toe slaan hy toe aan al die rots. Hy slaan toe al die rots. En hy praat nie uit die rots soos wat God gesê het. Maatjies, hy is toe ongehoorsaam. Moses, die groot profeet, wat alles so gehoorsaam is in die Here, doen toe anders as wat God sê. Hy slaan toe 2 maal op die rots, en hy praat nie met die rotsie. Ja, ek kan nie dink dat Moses ongehoorsaam kan wees in die Here nie. Hy is altyd so gehoorsaam in die Here. Maatjies, en toe, gebeur daar wel iets wonderliks? Ja, toe kom haar klomp water uit die rotsie. Alhoewel hy ongehoorsaam was, het God toe water uit die rots laat kom. Maatjies, baie water in die rots het genoeg vir al die mense en dieren om te drink, en dis net een wonderlijke wonder hoe God water uit die rots laat kom, en joh, dis fantasties, maar toe sê die Heere God vir Moses en Aaron, want nou hulle toe net geslaan op die rots, hulle gemaakt soos God gesê het, en hulle het ook nie vir God dankie gesê, en vir God al die eer gegee, dat God die wonder gedoen het, en toe sê die Heere God vir Moses en Aaron, kan jy onthou Gerrie wat sê die Heere God toe vir Moses en Aaron? Ja, toe sê die Heere God vir hulle, hulle sal nie kan die volk in die beloofde land inlei nie, dis hulle straf want hulle ongehoorsaam was, en hulle het geslaan na die rots en nie net geraad na die rots, en toe en daarom sal die Heere nou vir hulle nie in die beloofde land die volk laat inlei nie. Maatjies, so met ander woorde, Moses en Aaron sal nou ook in die beloofde land kan ingaan, omdat hulle ongehoorsaam was in die Here. Sien julle hoe belangrik is dat ons moet gehoorsaam wees in die Here? Ons moet alles wat hy vir ons sê, moet ons baie, baie mooi gehoorsaam. God is nie 'n kwaai God nie. Hy is 'n vriendelike, liefdevolle God, maar hy wil net hê ons moet baie naby aan hom leef, want as ons nie leef nie, naby aan hom leef nie, dan kan ons 'n verskrikke, slegte,
pynvolle situasies beland en hy is lief vir ons en hy wil ons beskerm. Soos baie gehoorsaam mense in die Here. Gerry, is dit waar? Het jy ook die storie so verstaan? Ja, nee, ons moet baie gehoorsaam wees aan die Here. Hy sal nooit aan ons sê ons het iets doen as dit nie belangrik is nie. Maatjies, die Here sal nooit vir ons sê ons moet iets doen as dit nie belangrik is nie. Hy wil hê ons moet gehoorsaam wees. Nou ja, fluit ons stories vandag hier uit en ek dink ons het die raaisel, Gerry. Wat is daai raaisel? Ja, kan julle onthou, julle kan haar sê. Hy het geslaan, hy ons net raad, dit is 'n ongehoorsaam daad. Maatjies, ons weet, dit is Moses wat toe geslaan het op die rots, en hy moes net gepraat het met die rots. En dis die antwoord van die raaisel. Gerry, is dit die antwoord? Ja, julle is reg. Ai, geluk, 100%. Ja, julle slang, jong. Ja, nou ja, nou maar tot ziens, aantjies. Julle moet soet eers en al julle kaas al eet, en ons gaan julle die rentjies huis. Maatjies, ons wys vir julle die prentjie, en tot volgende story, volgende keer, soet wees, nee? Tot ziens. Kaas kie gluis rentjie. Kijk, daar is slaan, hoe is daar Aaron nou? Hy het nou al die raads geslaan en daar kom die water al uit. Ja kyk daar drink al die kindertjies in die en al die mense en hulle kom met sulke houers om water te skep. Jo, dis 'n mooi wonder wat die Here gedoen het. Ja, ja, ons het net gehoorsaam huis in die Here. Ons het net presies ek soos hy ons sê. Kom ons huis by die vriendjies. OK, baadjies hier kom die prentjies. Jo, kyk daar, Gerry, daar so. Daar kom die water uit die rots uit. Kyk, hoe kom die mense daar met sulke houers in hulle hande om water te skep. Daar staan Moses. Ja, kyk, daar is Aaron ook. En kyk, daar is ook klein oukie, hy is ook baie bly oor die water. Jo, was hom 'n groot wonder wat die Here gedoen het. Moses moes net gehoorsaam gewees het. Ai, baie maatjies.